Goeiemôre Omega Christen Gemeente en al ons vriende. Baie welkom op hierdie Sondagoggend, die 6de September 2020. Is vir my 'n voorreg om net so iets uit die woord met u te deel. Ons is tans in ons Bybelskool besig met Genesis en ek gaan bietjie met u deel oor die geskiedenis in Genesis van Noag. Genesis 8 tot 11 min of meer, u kan dit self gaan lees. Jy weet, dat die hele Bybelse hoofthema gaan oor redding, dit gaan oor verlossing. As jy die hele Bybel wil saamvat, is dit 'n boek oor redding en verlossing. En jy weet dat daar was 'n tyd voor Noag wat die mens op aarde so verval het in 'n morele en 'n geestelike verval, dat God dit nie meer kon duld nie. Hy het eintlik op 'n plek gesê, hy was eintlik spyt dat hy die mens gemaak het. Maar toe maak God 'n plan en hy bring sy straf in oor sonde en goddelose mense wat hulle nie wil bekeer nie, wat nie wil draai na God toe nie en hy straf hulle met die dood. Maar in elke straf van God is daar ook 'n genadeplan, 'n uitkoms vir die wat kies om hulle te bekeer, vir die wat kies om aan God gehoorsaam te wees. En so vind God toe in Noag 'n man wat die Here wil dien. En Noag was aan hom gehoorsaam en het die ark gebou en het 'n uitkoms vir 8 mense en vir 'n klomp diere gebring. Maar die res het God se wraak getref. Maar deur die straf vir die sonde het daar verlossing gekom vir die oorblyfsel van God. Jy weet, dit is so 'n wonderlike boodskap. Die wêreld was so besoedel deur sonde, maar God het dit kom reinig deur 'n vloed, deur die dood, deur dit skoon te maak. Dat toe die vloed verby is, toe is al daai gemors weggewas en kon Noag en sy kinders en sy vrou en hulle vrouens met 'n nuwe lewe begin. God gee vir die mens 'n nuwe kans op aarde nadat hy hulle gereinig het, die wêreld gereinig het. En u kan self sien dat dit dieselfde pad is wat Jesus Christus vir my en vir u geloop het. U sien toe God weer sien dat die mens kan die sonde oorwin nie, toe stuur hy sy seun om gedood te word sodat daar uit sy dood uit redding kon kom vir die wat hom wil gehoorsaam, vir die wat hom kies, vir die wat sy offer aanneem. En dit is so mooi dat uit die straf bring God ook die plan vir redding. En daai selfde plan is daar vanmôre vir my en u, vir ons familie, vir ons vriende, vir ons kinders en ons ouers, vir ons kollegas by die werk en vir elke sondaar wat vanmôre sê, ja, ek het verlossing nodig, ek het redding nodig. En dit is die goeie nuus. Dis die goeie nuus van die evangelie. Dis die goeie nuus van redding. En ek wil graag net saam met u so enkele verse na kyk en dat ons daardeur saam gaan en sien hoe hierdie plan van verlossing van God werk. Goed, kom ons kyk net saam hier na 1 Petrus 3 vers 20 en 21. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het, in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwasing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Goed, u sien dat 'n klein klompie is gered en God vergelyk dit in sy woord met die doop. Want jy sien, soos wat die ark deur die vloed gegaan het en almal moes sterf sodat daar 'n nuwe lewe kon opstaan, net so is dit vir elke Christen so belangrik om deur die bloed van Jesus gereinig te word. Jy sien, die vloed het die aarde gereinig, maar die bloed van Jesus wat in jou plek betaal het vir jou en my sonde, daai bloed kom was ons skoon, soos die vloed die aarde skoon gewas het.
Dit is die vraag. Was ek en jy daar? Was ons daar waar Jesus se bloed ons skoon gewas het? Elkeen sal dit weet, want as ons die offer aanneem van sy lewe wat hy vir ons gegee het, dan sal ons weet dat hy ons skoon gewas het. En dan gaan ons deur die doopwater, ons volg hom deur die doopwater heen, want ons sterf saam met hom en staan saam met hom in 'n nuwe lewe op. Kom ons kyk na Romeine 6 vers 4 om net dit vas te maak. Romeine 6 vers 4, ons is dus saam met hom begrawe. Saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons so in 'n nuwe lewe kan wandel. Ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. U sien dat die doop moet vir ons 'n betekenis hê, anders is dit sinneloos. Die doop, as my en jou doop nie vir ons beteken dat ons saam met Christus gesterf het, saam met hom in die watergraf ingegaan het en saam met hom in 'n nuwe lewe opgestaan het, dan het ons doop geen betekenis nie. U sien net soos wat Noag 'n nuwe lewe ontvang het, waar die sonde weggewas was van die ou wêreld en hy in 'n nuwe wêreld kon ingaan, so is dit vir elke Christen wat die pad van die doop loop, om afstand te doen van die ou lewe en saam met Christus op te staan in 'n nuwe lewe. Kom ons kyk net nog na een baie mooi vers, 2 Korintiërs 5 vers 17. Kom ons kyk net daarna. Daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Goed. Alles het nuut geword vir 'n kind van God wat die offer van Jesus aangeneem het, het die ou dinge verbygegaan en alles het nuut geword. 'N nuwe skepsel, dis die antwoord. Is u en ek 'n nuwe skepsel in die Here vandag? Het die ou dinge verbygegaan? Is ons gereinig deur die waterbad van die doop, sodat ons 'n rein gewete voor God kan hê, dat ons nie meer aan hierdie wêreld behoort nie, maar aan God behoort? U sien, ek en jy staan voor die deur vandag van 'n Jesus wat terugkom. En soos in hierdie gedeelte daar die toring van Babel gebou was deur Gam se kleinseun. Sy seun was Kus en Kus se seun was Nimrod en hy was waarskynlik die hoofinspireerder en bouer. Hy was 'n geweldenaar en hy het beplan om hierdie groot toring van Babel te bou. En God het gesien dat hierdie een wêreldorde wat hulle daar wil stig om die wêreld te beheer, boos was en dat die mens nie God se opdrag om die aarde om te vermeerder en in oor die aarde te versprei nie, wou Nimrod gaan en hy wou een wêreldmag opstel en God verwar die tale van daai mense. Jy sien, ons staan vandag by dieselfde punt waar die bose en die gees van die anti-kris een wêreldorde wil opstel. Ons is weer daar en God het gesê hy sal nie weer die aarde met 'n vloed verwoes nie, maar die volgende ding is dat hy sal vuur stuur. Die aarde sal verwoes word. Hy sê daar kom 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en dis waarna ons uitsien, om saam met hom te wees vir ewig in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Maar ons is weer in die tyd van 'n massiewe morele verval en geestelike verval. Mense wat openlik God uitdaag en vloek en die bose wat toeneem daagliks oral waar jy rondom jou kyk oor die wêreld. En dit is die tyd wat God weer sal ingryp om te oordeel. Want God oordeel sonde met die dood. Maar hy het 'n genadeplan vir die, 'n verlossingsplan vir die wat kies om Jesus Christus te volg, om sy offer aan te neem. So daar's 'n uitkoms, sodat daar 'n uitkoms was vir Noag en sy drie seuns en sy vrou in die ark, is dit tyd vir my en u om gereed te maak vir die ark, die sogenaamde ark wat Jesus, wat ons gaan deurvat in hierdie eindtyd. Hierdie ark, sy naam is die liggaam van Christus. Sy naam is die kerk van die Here Jesus. Sy naam is die gebou van God. Sy naam is die gemeente van God. Dit is ek en u, die
wat kies om hom te dien, om hom te volg, want hy kom terug om sy bruid te kom haal, en dit is sy kerk en sy liggaam. En ek en u word geroep vandag deur die Gees van die Here om ons gereed te maak en soveel as moontlik saam met ons te vat om in hierdie eindtyd ark van die Here vir ons gereed te maak sodat ons kan staande bly om ons koning te ontmoet. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie vir die woord en dankie vir u liefde. Dankie vir u genade en dankie vir u plan van verlossing. Dankie vir u bloed. Dankie dat u gebreek was in my plek en in ons plek, Here, sodat ons vandag gered kan word. Dankie dat u dood vir ons verlossing gebring het. Dankie dat ons kan gryp na u vanmôre. Dankie dat ons opnuut kan bekeer tot God en kan sê ons behoort nie meer aan onsself nie. Ons sal opstaan vir wat reg is in God se oë. Ons sal hom dien want hy het eerste sy lewe vir ons neergelê. Here, gee vir ons die moed en die krag. Gee vir ons die durf en die dapperheid om op te staan in hierdie bose wêreld vir dit wat reg is in die Here.